Of hulle nou klein is of groot is, en of jy nou jonk is of nie so jonk is nie, is daar 'n teddybeertjie vir almal. Die VSA se oud-president Theodore Roosevelt, na wie teddybeer vernoem is, was dalk 'n harde man, maar hierdie bekende sagte speelding is gemaak vir drukkies en slaaptyd. Dit is een van die wêreld se gewildste tipe speelgoed. En by die jaarlikse Teddy Bear Fair, wat op die plaas buiten verwagting Constantia gehou was, was daar bere van elke soort en kleur. Hier het beermakers, versamelaars en natuurlik die opgewonde jongspan almal saamgedrom om hul liefde vir hierdie ikoniese kreatuurtjies te deel. Well, die idee is al 19 jaar oud. In 1996 het die meisje wat die oud Teddy Bear winkel gehad op Simmelstadstasie. Het sy besef een van die maniere waarop ek kan geld maak of geld inbring vir die kerk, is die teddybeer fees. Toe word het my baby. En van toe af is dit myne. So, hier is van jaar 31 kunstenaresse, en dat is kunstenaresse van al die beere wat ons hier gekoop is, handgemaak. As jy van jaar se beertjie kermis misgeloop het, hoef jy nie te veel te bekommer nie, aangesien jy altyd volgende jaar weer kan probeer.